Rymlees 2. Hallo dag, bladsy 1. Hoe lyk 'n boek? Op die voorblad is daar sekere inligting. Die leesreeks is Rymlees 2. Ons titel is Hallo dag. Wie kan vir onthou wat beteken outeur? Baie mooi. Dit is die persoon of persone in hierdie geval wat die boek vir ons geskryf het. Wie kan ook onthou wat beteken illustrasies? Sjoe, julle is daarom maar slim kinders. Dit beteken, dis die persoon wat die prentjies geteken het. Op die agterblad is daar ook sekere inligting wat ons kan sien. Aan die linkerkant is Rymlees 1 tot by Rymlees 8 gelys. Kan julle onthou by watse boekie ons nou is? Baie mooi, dit is by Rymlees 2, Hallo dag. Wie kan onthou wat was die vorige Rymlees boekie se naam? Sjoe, jou slim kind, dit was nag, baie mooi. Op die agterblad is daar ook 'n streepieskode. En wie die boek uitgegee het, dit is ons uitgewer. Kom ons almal lees bladsy 1. Aan die linkerkant is 'n prentjie en aan die regterkant gaan ons almal nou saam lees. Die maan het gaan slaap. Die son kom op. Die wekker lui. Dis tyd om op te staan. Kom ons kyk na die eerste sinnetjie. Die maan het gaan slaap. As ons nou maan omkring, gaan omkring en slaap omkring, wat is dieselfde van al hierdie woorde? Jy is 'n slim kind. A in die middel van elke woord is dieselfde. Maan, gaan, slaap het almal A woorde in die middel. As ons na die volgende sinnetjie kyk, die son kom op. En ons omkring, son kom op. Wat is oral dieselfde by al hierdie woorde? Almal het 'n o klankie in. Son kom op. Julle is baie slim. Die wekker lui. As ons die woordjie wekker vat en ons sê een wekker, maar twee wekkers. As ons die woordjie weer vat wekker en ons vat die w weg en sit 'n l in, dan is dit heeltemal 'n nuwe woord. Lekker. So wekker word lekker as jy die w wegvat om 'n l in te sit. Dis tyd om op te staan. Vandag gaan ons die woordjie tyd vat. Eerste, staan jy op of jy word wakker. Tweede, trek jy jou kleertjies aan. Derde, eet jy ontbyt. Lekker spek en eiers. Nommer 4, stap jy skool toe. Nommer 5, werk jy lekker hard by die skool. Nou werk julle eers by die huis, maar een van die dae sien ons julle weer by die skool. Dan werk ons weer hard. Kom ons lees saam. Die gaan kom lui maan slaap op tyd het son wekker staan. Kom ons lees weer bladsy 1.
Die maan het gaan slaap. Die son kom op. Die wekker lui. Dis tyd om op te staan.